Hallo vrou keer leses. Ek is Dion Opperman en hierdie is Janine Netling, skrywer van die temalied en al die musiek vir Hartland, my opvolgdrama tot Kruispad. En jy kan voel al klaar hier in die gevoel van die musiek wat jy gaan voel in jou harte as jy die stuk kyk.